dan vanaf vers 7. Dan ik zo'n paar versies lees hier en daar. En ik kan samen met mij volgen. Kom ons naar de Heere toe met ons te praten. Juist door hier zijn woord te lezen, samen te lezen en dit aan te horen. En de Heere leert tot ons hart te vermoorden met ons wil spreken. Nu meer 9 vanaf vers 7. U is die Heere, die God wat Abraham uitverkies het, en om uit Ur van die Chaldeërs uitgeleid het, en sy naam tot Abraham gemaakt het. En u het sy hart getrouw bevind voor die aangezicht, en u het met hom die verbond gesluit, om die land te gee van die Kanaaniete, Hetiete, Amoriete en Peresiete en Jebusiete en Girgasiete, om dit aan sy nageslag te gee. En u het die woorde vervul, want u is regverdig. En u het die lengte van ons vaders in Egypte aangezien, en hulle geroep by die Skelpsee gehoor. En u het tekens en wonders gedoen aan Farao en aan al sy dienaars, en aan die hele volk van sy land. U het geweet dat hulle vermedel teen hulle gehandel het, en u het vir u een naam gemaakt soos dit vandag is. En die see het u voor hulle gekloof, sodat hulle op droë grond dwars deur die see geplek het. Maar hulle vervolgers het u in die kolke gewerp soos 'n klip in sterk waters. En u het hulle gelei met 'n wolkkolom bedags, en met 'n vuurkolom snags om die pad vir hulle te verlig waar hulle langs moes trek. En op die berg Sinai het u neergedaal en met hulle gespreek uit die hemel, en u het aan hulle regte verordeninge en betroubare wette, goeie insettinge en gebooie gegee. En u heilige Sabbat het u aan hulle bekend gemaak, en gebooie en insettinge en 'n wet deur die diens van die knegt Moses hulle beveel. En u het hulle brood gegee uit die hemel vir hulle honger, en water vir hulle uit die rots laat uitkom vir hulle dors. En aan hulle gesê om die land in besit te gaan neem, waaromtrent u die hand opgehef het om hulle dit te gee. Dan vers 17. Ja, hulle het gewy om te luister en nie gedink aan die wonders wat u by hulle gedoen het nie, maar hulle het hul nek verhard en in hul wederstrewigheid 'n hoof aangestel om terug te gaan na hulle slawerny. Maar u is 'n God van vergewing, genadig en barmhartig, lankmoedig en groot van goedertierenheid, en u het hulle nie verlaat nie. Dan het nog vers 32 en 33. Onse God, groot, magtige en geduldige God, wat die verbond en die goedertierenheid hou, laat nou al die moeilikheid nie gering wees voor die aangesig nie, wat ons konings, ons owerstes en ons priesters en ons profete en ons vaders en die hele volk oorgekom het van die dae van die konings van Asarab tot vandag toe. Maar u is regverdig in alles wat oor ons gekom het, want u het getrou gehandel, maar ons het goddeloos gehandel. En tot daar het die woord van die Heere. Kom ons buig ons harte verder en gebed, langs die Heere van sy woord op sy woord toe te breek. Die Vader Heere, ons het u baie, baie dankie vir hierdie groot voorreg. Geweldig groot, dat ons dit soms nie kan begryp. Om in die teenwoordigheid van die lewende, almagtige, alomteenwoordige, ewige, onveranderende God te kan kom. Die heilige God, oor wie die hemel seraf dag en nacht die heiligheid
aanbid en uitroep en die naam groot maak. En Heere, dankie dat ons weet dat U woon onder die lofsanger van die volk. En dat ons in die teenwoordigheid vanmôre kan kom staan en met ons hele wees in U groot maak, as ons maar net dink 'n week wat verby is, dat ons U kan aanbid as die God wat getrou is. Dat ons U vanoggend kan aanbid as die God wat ons bewaar en behoed het en beskerm het. Die God wat ons staande gehou het. Dat U by magte is om die kinders staande te hou in elke versoeking, in elke beproeving, in elke toets en stryd, wat ons ook al deurmaak in hierdie lewe, hoe sleg of hoe wat dit is, dat ons U kan aanbid as die God wat ons staande hou. Here, dat ons U vanmôre kan aanbid as Jehovah Jireh, die Here sal voorsien. Dat ons U vanmôre kan aanbid as die Here ons geregtigheid. In onsself het ons nie geregtigheid nie, maar U is ons geregtigheid. En U het ons reg voor God gestel. En Here, ons sê vir U baie dankie dat ons vanmôre vir U kan aanbid. As Jehovah Shammah, die Here is daar, die Here is hier. Dat ons vanmôre kan U groot maak, dat U is alomteenwoordig, terwyl U in hierdie diens vanmôre is. Is U op ander plekke in hierdie dorp vanmôre ook teenwoordig en is U ook op ander plekke reg oor die wêreld in die alomteenwoordigheid, is U vanmôre betrokke en werksaam deur die werking van die Heilige Gees. Ons wil vanmôre ook bid vir hulle wat vanoggend hier kan wees nie, om siekte as soveel op ons lys, mense wat gebukkend gaan onder pyn, gebukkend gaan al vir jare onder een of ander sieke toestand. Ons wil bid dat U ook Jehovah Shammah vir hulle sal wees vanoggend. Die Here is ook daar en ook by hulle in die teenwoordigheid. En dit wat hulle vanoggend van U nodig het, dat U dit vir hulle sal wees, dat U dit vir hulle sal gee, dat U dit vir hulle sal doen in die genade. Ons wil bid, Here, hier is vanmôre mense met verskillende nood, krisisse, behoeftes. Hier is mense vanmôre wat sê, Here, ek het nodig vanmôre om net iets van U te hoor, om my weer te bemoedig. Ek het nodig vanmôre om net weer die krag van God in my lewe te ervaar, want ek het niks meer oor van uit myself. Ek het vanmôre nodig om God se genade en sy goeie hand in my lewe te ervaar. Ek het vanmôre nodig om deur die Here aangeraak en versterk te word, dalk vermaand te word. Ek het vanmôre 'n ontmoeting met Jesus Christus nodig. Anders gaan die pad in hierdie week vir my te lank, te ver word. Die tyd waarin ek leef, het ek nodig om die Here beter te leer ken, om hom nog beter te kan dien en om beter te kan aanbid. Here, terwyl jy elke behoefte ken en elke behoefte raak sien en dit weet voordat ons vanmôre daarmee ingestap het, wil ek bid in die algenoegsaamheid. Elke sitplek, elke persoon wat vanmôre hier is, van klein tot groot, dat jy elke behoefte vanmôre sal voorsien na die rykdom van die genade. Kom leer vir ons, Here, kom onderrig ons verder wat dit is om God aanbid en waarvoor ons U kan aanbid en die naam groot maak. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ek wil nou vanmôre met julle praat onder hierdie tema aanbid God, oproep. Vir elke kind van die Here om besig te wees om die Here te aanbid. Jy sal onthou, ons nou seker so 2 of 3 weke daar terug, jy sal nou seker wat ons met die eerste boodskap gepraat het, aanbid God, en vir u dan ook genoem het, wat dit beteken, wat dit is, is om in bewondering te gaan, oor wie die Here is. Om hom te, as die Engels sê, te adore, te bewonder. Jy weet, het is altijd so wonderlik om twee pasverliefdes te sien, en te sien hoe hulle die grond aanbid, waarop die ander ene loop, en hoe hulle die ander ene bewonder, en het verwonderend, lyk eintlik of hulle bedwellend is, lyk of hulle een of ander
wel een middel ingekry het, as een mens kyk met wat er oor, en met wat er lichaamshouding, hulle die ander ene aansien, en dan die woorde wat by hulle mond uitkom, en hulle mekaar begin die wonderlikste dinge van mekaar te sê, daar op te jimmel, en te sê wat ek van die ander ene van hou, en wat ek bemin, en wat ek, waarom ek haar die persoon so lief het. En jy weet, dit is precies diezelfde wat die kind van die Here doen, wanneer hy God, of wanneer sy God aanbid, is om in so verwondering te kom oor wie die Here is, sy natuur, sy attribute, hoe hy homself openbaar deur sy woord. En jy weet, wanneer ek in die bid, is het juist die gebedsgesindheid en die gebedshouding en waarmee ons die Here nader, is juist met aanbidding, om ons volle aandag en focus op die Here te plaas. Iemand het dit genoem, is in Engels, ek wil dit vir u lees, we must first draw our attention to God in prayer, before we draw our attention to self. Jy weet, wanneer ek in ons gebede begin met aanbidding, dan help dit ons om onszelf te stroop, van ons self, van ons self gesentreer, van ons eie behoeftes, van ons eie begeertes en nood, om nie daarmee in die troonkamer van God elke keer in te haar, om sê, Here, hier is ek weer met een nieuwe behoefte, hier is ek weer met een nieuwe krisis. Ja, daar is plek daarvoor in my gebedslewe, maar wanneer ek in gebed voor die Here verkeer en die troon van genade nader, dan help dit ook die gebede wat ek daarna, die woorde wat ek daarna sal bid, help dit my om God eers dan te aanbid. Bring my in die regte gesind, dit bring alles in die regte verhouding, al die prioriteit en alles waarvoor ek gaan bid, precies in die regte volgorde van belangrikheid, as ek eers op God fokus, as ek eers die grootheid en die wonderlikheid van God aanskou, en aanbidding is juist dit om God te verheerlik met my woorde, om vir die Here te sê wie hy is, om vir die Here te sê waarom ek hom so lief het, en om al hierdie dinge te noem. Weet u, Jesus, die disciples vir hulle gesê het, so moet julle bid, en hy begin met die woorde, onse Vader, wat in die hemel is. Rede, wanneer ek en u begin bid, is dit juist nodig om ons focus te verskuif van onszelf, en selfs van ander en omstandighede, wat het ook al mag wees, wanneer ek en u die teenwoordigheid van God in beweeg, in ons binnenkamer, in ons gebedslewe, selfs op ander plekke waar ons tyd inruim om te bid, om te focus op God, onze Vader wat in die hemel is. En dan het Jesus verder vir hulle geleer en gesê, laat u naam geheilig word. Dis juist wat die kind van die Here doen wanneer ons bid, dan heilig ons, dan verhoog ons en ons verheerlik die naam van God met ons lippe, met ons tonge, al voel ons soms dis te kort en ons voel ons het nie die regte woorde om aan God die regte ontbidding te bring nie. Vriende, het iemand gesê ook, the chief end of man is to glorify God and to enjoy him forever. Dit is wat ons doen wanneer ons God aanbid. Ons is besig om hom te verheer en ons is besig om die Here te geniet. As ek dit so in die Afrikaans kan uitdruk, ons is besig om hom te geniet vir wie hy is, vir wat hy is, en ook vir wat hy vir my is. To glorify God and to enjoy him forever and ever. Ons het die vorige keer met u gepraat, dat in die Nehemia opgeteken het, dat ons God aanbid vir sy grootheid. Ek wil vanmorgen met u oor twee ander sake praat, dat ons God aanbid vir sy goedheid en vir sy genade, die tweede ding. Vriende, dis maar drie van baie dinge wat die woord van die Here vir ons sê, waarvoor ons God kan en ook moet aanbid, wanneer ons in aanbidding kom. En ek wil ook net weer vir u herinner, by die vorige boodskap het ons genoem, aanbidding is nie net wanneer ek op my knieën gaan of dalk sit of loop en met God praat in my
gebedslewe of in my binnenkamer nie. Aanbidding vir die kind van die Here is 'n lewenswys. Want ek moet hierdie God verheerlik en aanbid wanneer ek daar in my binnenkamer is, of wanneer ek hier in hierdie kerkgebou by mekaar is en saam sing en die Here se naam groot maak. Maar ek wil dit doen elke tree, elke sekonde van my Christelike lewe, my wandel saam met Jesus, moet aanbidding wees. My lewe, my alles moet God aanbid. Of ek op my knie is, of ek op my voete loop, of ek besig is om iewers heen te hardloop daar, of te ry, of te vlieg, of waar ek myself bevind, moet my hele lewe, my hele wees, moet God aanbid en hom verheerlik. So in gemeenskap met hom bly, dat ek hom geniet en hy vir my. En het daarom is al in 22 vers 4, ons het dit net nou gebid, toch is u die Heilige wat woon onder die lofsange van Israel. Vrienden, u en ek sal God meer ervaar, beleef, as ek dit so kan uitdruk, die teenwoordigheid van die Here meer in ons lewe ervaar, meer in ons gebedslewe ervaar, in ons binnenkamer, in ons stilte tyd, maar ook waar ek en nie waar ons wat al bezig is, sal ons die Here sy teenwoordigheid, sy heerlikheid, van ons baie meer intiem bewus van wees, as ons God aanbid, soos hy verlang, ek en nie om moet aanbid. Ek wil nie wees op hoe nie nie hulle, by daar die, as ons dit noem, daar die 7 dae Bybelkonferensie en ieder wonderlike herleving plaasgevind, hulle vas en biddag uitgeroep het, en hulle gestaan het, vir 3 uur het hulle die woord van die Here gelees is, en vir 3 uur het hulle God aanbid staande, het onder andere die Here aanbid in die tweede plek, vir sy goedheid, daarvan vers, is 7 tot en met vers 30 omtrent, ons het die tyd om al die vers te lees, ek had het die huis net weer, ek gaan deurwerk, en vriende, dan kom hulle, voor die Here dan binnen staan, hulle buig hulle neer, hulle is bezig om die naam van God groot te maak, oor Godse goedheid, met hulle as volk, as Israel, en hulle noemde hulle die verlede, hoe God vir Israel goed was, hoe die Here getrou gebleid het, hoe God regverdig gebleid, al was hulle ontrouw, al was hulle onregverdig, al het hulle as volk dikwels van die Here wegbeweeg, weggedwaal, wissing hulle en hulle loof en hulle prys en hulle aanbid, en hulle sê vir die Here, dis wat het is om vir om God te aanbid vir sy goedheid, is om vir die Here te sê, hoe goed hy is, en ook hoe goed hy was. Doen jy en ek dit nog, vergeet ons die goedheid van die Here in die verlede, omdat ons so besig is om die goedheid van die Here vir die hede en die toekomst te soek en die Here daarvoor te vertrou en die Here daarvoor te vra, dat ons vergeet uit die goeie handelinge en die verlede van God in my lewe en ons as 'n gesin se lewe, hoe goed die Here vir ons was, hoe goed die Here vir ons is, hoe goed die Here vir ons gister was en hoe goed hy vir ons vanmôre was. En ek wil vir u so 10 van hierdie dinge uitlig, wat hulle die Here voor aanbid het, vir sy goedheid en spuite, wil ek weer sê, van hulle ontrouheid. Dit spuite dat hulle dikwels die Here ongehoorsaam, dikwels weggedraai het van die Here, miskien net vir die vers 33 net weer wys, maar ek vir hierdie 10 dinge gaan noem, vers 33, maar u is regverdig in alles wat oor ons gekom het, want u het getrou gehandel, maar ons het goddeloos gehandel. En as ons praat van goedheid, dan dink ek onmiddellik aan Psalm 23, en daar in die 6de versie, wat hierdie Psalm sê, wat David geskryf het, hy sê, net goedheid, daar die woordjie net sê, sekerlik, verseker, sal goedheid en guns my vol, al die dae van my lewe. Dan vir Psalm 31 vers 20, Psalm 31 vers 20 sê die Psalm dichter, praat ek ook oor hierdie gedagte, en hy sê, is die selfde David wat skryf, en hy sê,
O Heere, groot is die goedheid wat U weggeleid het vir die wat U vrees, wat U uitgewerk het vir die wat by U skuil, in teenwoordigheid van die mense kinders. En as David uitroep en sê, O Heere, hoe groot is die goedheid nie? En ek dink hier en ek vanmorgen as ons maar net so bietjie ons gedagtes laat gaan oor die verlede en Godse handeling en die goedheid van die Here in my en jou lewe, sal met David kan saam vanmorgen God aanbid en uitroep, Heere, hoe groot is die goedheid deur my lewe? En ek wil vir die vinnig net hierdie 10 gedagtes gee waarvoor hulle God aanbid het vir sy goedheid. Die eerste een is daar in vers 7 tot 8. Hulle aanbid God vir sy goedheid in opsigte van sy verbond met Abraham, dat hy vir hulle land gegee het, en dat hy die God van Abraham is. In die tweede plek, vers 9 tot 11, hulle aanbid God vir sy goedheid, dat hy sy volk Israel uit Egipte gelei en verlos. Hulle aanbid om sy Here, hy is die God wat ons verlos, hy is ons goeie verlosser. Die God wat wonders doen, hy is die God van Israel, ons goeie verlosser. Die goeie verlossingsplan. Hoe wanneer daar sit ons die Heere aanbid vir sy goedheid, juist in opsigte hiervan. Derde plek vind ek daar in vers 12, maar ook vers 19 en tot en met vers 22 aanbid hulle God as die goeie leidsman. Hebreërs 12 vers 2 sê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van ons geloof. Hier Israel, die volk van die Heere, hulle staan en vir 3 uur is hulle besig om God aanbid. Vriende, jy kan vir dae God aanbid, so baie is daar in die woord van die Heere om voor te aanbid. Hulle spandeer 3 uur in belydenis, maar om God aanbid vir wie hy is. Hy is die goeie en geduchte God, die goedheid van die Heere, dat hy ook ons leidsman is. Vriende, die vierde gedagte, vers 13 tot 14, aanbid hulle God, dat hy so goed is, dat hy vir hulle sy woord gegee het. Heere, die vir ons die wette, die verordeninge en insettinge, hy is vir ons so goeie God, Heere, hy het vir ons so goed gebeur, dat hy die woord vir ons gegeef, en dan bid God vir sy goedheid. Die vijfde gedagte, vers 15, nou ook vers 20 tot 21, aanbid hulle om hulle sê, Heere, die het vir ons brood gegeef, toe ons honger was, die het vir ons water gegeef, toe ons dors was. Heere, is die God wat ons voed, is die God wat vir ons voorsien, Jehovah Jire, die Heere sal voorsien, ons aanbid die dat hy vir ons so goed sorg. Hulle die Heere aanbid, dat hy vir hulle sorg. Weet wat hulle laas ons vir die Heere aanbid, dat sy Heere, hy is my voorsiening. Hy is die God, uit wie sy hand ek alles ontvang. En die sorg waarmee hy my sorg, die goedheid van hy hart. Aanbid hy vir die goedheid, dat hy vir my so voorsien, en my so onderhou. Die 16 vers 20 aanbid hulle die Heere dat hy sy goeie gees vir hulle gegeet om hulle te onderrig. Jesus sê in Johannes 16 daar so van vers 13 tot 15, dan praat hy vooral oor die werking van die Heilige Gees wanneer hy kom. Hy sal vir julle die hele waarheid lei. En alles wat hy daar noem in vers 13 en 15 kan hy gaan kyk. En dat God vir ons so goed is, dat ons vanmorgen kan sê, Heere, ons aanbid nie, dat hy vir ons het roos die Heilige Gees gestuur, en wat het vir my beteken, dat hy, wat my wederbaar het, hy wat my kom red het, hy wat vir my lei in die volle waarheid van die woord, hy wat vir my die woord verstaan, daar maak het vir my oop breed, en weet so afhanklikheid leef, Heere, as ek vanmorgen die woord lees, breed dit vir my wat maak het verstaanbaar, ek is so afhanklik van u, dat u dit vir my duidelik, dat u met my sal praat, en ek dit beter sal verstaan en begryp. Die Heilige Gees, wat vir my herinner aan alles wat Jesus gesê,
Die Heilige Gees wat Jesus verhoog en verheerlik. Soos wat Jesus ook daar in Johannes 16 onder andere gesê, hoe ek kan bid God sy goedheid. En Jesus gesê, dit is vir julle voordelige, dit is vir julle voordelige dat ek weggaan, en ek sal vir julle trooster stuur. En wat het vir ons beteken? Die goedheid van God, dat hy sy gees gestuur het, oor het gestaan, en vir die goeie gees, dat God in hulle gegeen, daar die tyd, sy werking in daar die tyd, om hulle te onderrug. Rede die 7e plek, broer en sister, vers 22 en 24, terwyl Israel daar staan, God aanbid, aanbid hulle God, en hulle sê vir hom, dankie dat hy vir ons so goed is, dat hy vir ons oorwinning oor ons vyande gee. Ons het dit net al gebid, Here, dankie dat hy so goeie God is, dankie vir die goedheid dat hy my staan hou, in elke vyand wat hier my opstaan, in elke versoeking, in elke stryd, is hy die goeie God. Ek kan bid nie daarvoor, hy gee vir my oorwinning, hy laat my oorwin oor my vijande, hy laat my oorwin in die triomf, vier staande bly my geestelike lewe, waar ek beweeg. En in die 8e plek van die 10, vind ek in vers 25, en waar hulle die woorde gebruik, hier sy grote goedheid. Weet asof hulle so'n bewondering en verwondering, hier die goedheid van die Heere raad, dat hulle sê, die Heere sy goedheid is uitermate goed vir ons, sy grote goedheid. Die 9e en daar vers 27, Heere, ons aanbid nie dat hy vir ons so goed was, dat hy voortdurend vir ons verlossers gestuur. Sê die boek Rugters gaan lees, dan sê nie, hoe dit was het God een rugter opgewek, om die volk weer na God toe terug te rug. Heere, ek kan bid nie dat vir die goedheid, elke keer wat ek afgedwaal het, het hy my volk weer teruggerug, het hy my kon haal, het hy my kon soek, het hy my volk teruggerug, Heer, my, het hy my herstel, hoe ek kan bid nie vir die goedheid in die verlede, elke keer, elke afdraai paadjie, het hy my kon haal, en het hy my teruggebring, ek kan bid nie daarvoor, vir die goedheid. En in die 10e 1 vind ek daar in vers 30, in 10e 1 en vers 30 van die Nehemia 9, en om dit op te som daar, die versie aan bid hulle God vir sy tuchtigheid. Jy weet, is een goeie vader wat sy kind tuchtig. Kom sê ek dit vanmorgen vir u. As Hebreërs 12 gaan lees, vooral daar so van vers 4 af, dan praat die Hebreërs skrywer oor die tuchtiging van die Here, wat ek in u nie gering moet acht, en ook nie onder moet beswyk. Dan kom hy op een stadium en sê dat die Here tuchtig die wat hy lief het. Jy weet, is een van die bewyse van echte, ware kindskap. Dit is een van die bewyse dat ek waarlik weer gebore is, dat ek nie vanmorgen op een valse fundament my christenskap bou, dat ek nie vanmorgen dan sit met een valse bekering nie, dat ek in my lewe ervaar hoe God my tuchtig, omdat hy my lief het, wanneer ek die pad wys raak, wanneer ek van hom wegdwaal, wanneer ek my eie wil, my eie pad begin volg, wanneer ek in ongehoorsaamheid van die Heere begin leef, buiten die wal van die Heere beweeg, dan kom en besoek God my met sy tuchtiging, uit die vaderhart van liefde, nie om my te vernietig nie, nie om my te skend en te vermink, te laat nie daar, maar om my terug te bring, weer in intieme persoonlike liefdesverhouding met hom. Rene dit wys op die goedheid van God, jy is dat hy my nie tuchtig en ons straf onder ons van hom weg beweeg. Ek kan self daar die Hebreërs 12 op vers 5 vers 4 en die begin lees tot in mens so vers 7 oor die tuchtiging van die Heere wat een bewys is van sy goedheid, van sy liefde, maar ook een bewys is van my echte kindskap, dat ek werkelijk weer geboor is. Die vanmorgen hier sit en sê, ach weet jy, ek wil nog nooit ervaar dat die Heere my straf of my tuchtig nie.
Vrienden, dan zit ik vanmorgen vraagteken of ik echt een kind van God is. Of ik waarlijk weer geboord van God richtig sy kind is. Maar ek sê self in die weerskrywe, dis juist, dit maak die verskil tussen een echte kind en een onechte kind. Want hy richtig sy kind is. En in die laaste, die derde, aanbid God vir sy genade. Grootheid, goedheid. En nou die laaste ene, genade. Ek wil weer sê, daar is baie meer dinge waarvoor ons die Here kan aanbid. Ek raak vanmorgen net met die uit hoofstuk 9, waarvoor hulle daar die drie ure wat daar gestaan, God aanbid het. Waarvoor hulle die Here aanbid, hulle het God aanbid vir sy genade. Ek kan met u daar op week en oor hierdie gedagte praat, maar ek wil dit net kort saamvat vanmorgen. As ons sê, dat God aanbid vir sy genade, daar in vers 31, hoor wat sê hulle, hoor hierdie woorde, maar in u grote barmhartigheid het u hulle nie volkome vernietig en hulle nie verlaat, want u is een genadige en barmhartige God. U grote barmhartigheid, want u is een genadige en barmhartige God. Vrienden, ons sing dit so dikwels, genade onbeskryflik groot. Godse genade is waarlik soos ons sing, dat een mens sukkel met menslike woorde en met een pen te skryf oor dit, die volheid daarvan, die betekenis daarvan, vir mense oor te dra met ook self ten volle te begryp, om dit ten volle te kan beskryf. Ek het so baie al gedink oor hierdie woordjie genade, wat so verskriklike groot en betekenisvolle woord is. Jy weet wat hierdie genade, ja, ons sê dit beteken, onverdiende guns. Jy weet, as ons vanmorgen sê, Godse genade, dan sê ons, die Heere gee vir ons, dit, wat ons nie verdien. Ek wil dit weer sê, die Heere gee vir ons dit, wat ons nie verdien. Die Heere doen in my in die lewe dit, wat ek nie verdien. Dis Godse guns oor my en jou lewe. Dis guns, as ons praat van om vir iemand een guns te doen, dan soek jy iets daarvoor terug. Dis een geskenk. Dis iets wat jy vir iemand gee, wat iemand nie kan verdien. Jy kan nie guns verdien, jy kan dit nie koop, jy kan nie daarvoor werk. Geef vir ons dit wat ek jy nie verdien. Woordjie genade kom in 176 vers in die Bybel voor, en ek wil vanmorgen afsluit met 6 dinge, en daar is baie meer. Ek wil 6 dinge vanmorgen by die laat, waarvoor jy God kan aanbid vir sy genade. Die eerste een is, heel eerste een is, om God te aanbid vir sy reddende genade. Efesiërs 2 vers 8, want uit genade is julle gered, deur die geloof. Dit nie uit julle self nie, dit is die gawe van God, dit is sy geskenk, nie uit die werke nie, so dat niemand mag roem nie, van vers 9 dan voorkoor. In die eerste plek, Heere, ek aanbid nie. As ek hier vanmorgen, as ek hier vandag, as ek hier vanavond aanbid vir die genade, Heere, dan aanbid ek hier dat hier genadige God is, maar vooral vir die redende genade. Dit is 2 vers 11, want die redende genade van God het aan alle mense verskyn. Heere, ek aanbid die dag. Heere, ek aanbid die dat die God van genade is, en dat die genade, die redende genade aan my verskyn, en dat die my genade kom redden. Want helaas het ons vir die Heere aanbid, juist vir die grootste genade werk wat God in die mens kan doen, en dis redding, dis wedergeboorte. Die Heere aanbid, ek aanbid die vir die reddende genade, die my genade kom redden.
Die tweede plek van hierdie ses dinge wil ek net vinnig vir u noem. Aanbid God vir sy genade wat hy daagliks vir ons as sy kinders gee, vir hulle wat werklik gered weer verbore is. Psalm 84 vers 12, want die Heere God is 'n son en sul. Die Heere sal genade en eer gee. Hy sal die goeie nie onthou. Aan die wat in opregtheid wandel, Heere, ek aanbid u vir u voortdurende daaglikse genade. In die derde plek, aanbid God vir die voorreg om onder hierdie genade te kan leef. Paulus sê in Romeine 6 vers 14, want die sonde sal oor julle nie heers, want julle is nie onder die wet, maar onder die genade. Heer, ek aanbid u, dat ek onder die genade van God kan leef. In die vierde plek van hierdie ses dinge, aanbid God vir hoe hy my verander het. Heer sy genade, buiten dat hy my gered het, sy reddende genade, aanbid ek die Heer en sê, Heer, ek aanbid die vir die genade, wat na my redding aangehou en aangehou werk het in my lewe. En dat hy my nou al so verander het, oor wat sê Paulus, 1 Korintiërs 15 vers 10, oor hierdie woorde, maar, deur die genade van God, is ek, wat ek is. Vriendig, Paulus aanbid God, sê, Heer, dit is die genade. Ek het niks in myself om myself te prys en op te lig en te verheerlik. Ek het niks as die genade van God wat in my gewerk, en wat ek vandag gesê vir die gemeente in Korinthe, wat julle vandag sien, is slegs die genade van God, wat nog nie opgehou werk het in my om my te verander, en te verander, en te verander. O, jy kan God aanbid vir daar die genade, Heer, ek aanbid die, vir die genade wat my voortdurend verander. En dat ek is vanmôre, dat God my deur sy genade en maak. En hy sê ook verder, hy sê, en sy genade aan my, was nie te vergeefs. Tweede laatste een, aanbid God vir sy genade wat altyd vir my genoeg is. Daar 2 Korintiërs 12 vers 9, Paulus gaan wel onder gestryd, met iets waarvan hy die kan zwaar aan, en hy bid die Heere 3 maal, Heere neem dit vir my weg, hy sê dit voel soos die Satan, dat om in die vuist, die gesig slaan die Heere, hy sê Heere, neem dit weg, dat het vir my weg, Heere antwoord om, en hy het vir my gesê, my genade, is vir jou genoeg, en my kracht, word in swakheid volbring. Baie liever sal ek dus in my swakhede roem, sodat die kracht van Christus in my kan woon. God sê vir ons, nee Paulus, hierdie gebed wat jy bid, om dit weg te neem wat jou geweldig, geweldige stryd, een kant om te druk, en wat het ook al mag wees, wat jy ook al dink dit is, wat Paulus neergemaak het, Heere sê, ek gaan nie dit wegneem. Ek gaan eerder vir jou grote genade gee, om dit te kan verdrag, om staande te kan bly, daarin. Ek gaan bid God, sê Heere, dankie, dat jy God is, wat genadig is, Heere, maar dat jy genade, vir my elke dag, en elke omstandigheid, elke stryd, elke versoeking, elke omstandigheid, maak jy saak wat ek beleef, Heere, die genade, is vir my genoeg. Sê dit vir die Here, het my lippe verheerlik om het sê, Here, God van genade, God wat genadig is, God wat genadig is, en sy genade is vir my meer as genoeg. Die sesde, kan ek afsluit. Vriende, om as kind van die Here God aan bid, om te verheerlik, om te bewonder vir hom, ons praat oor God van genade, kan ek ook vir die Heere sê met my lippe, Heere, ek aanbid vir die troon van genade. Ek aanbid vir die troon, die plek waar ek heen vlug in my gebeur, die plek waar ek voor die Heere buig, die plek waar ek in geloof vashou en die vertrou, daar is die troon van genade. Hoor wat sê Hebreërs 4 vers 16, laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, so dat ons barmhartigheid kan verkry
en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Laat ons na die troon van genade, Here. Dank U dat het een troon vir my as die kind van genade is. Ek aan die trik die dag. Ek is in verwondering hierdie God en die troon van genade, wat ek enige dag, enige tyd hier kan gaan om barmhartigheid te kan verkry en genade kan vind om op die regte tyd dan gehelp te kan word. Vrienden, hier is een handjie vol. Het is twee klein dingetjes wat groot dinge word as ons begin om God daarvoor te aanbid, te besef wat het werkelijk is om God te aanbid vir sy goedheid, van God te aanbid vir sy genade. En ek bid dat dit nie opgewonde sal maak om verder in die woord in te delf en te studeer en te soek en te sê, Here, wat is daar nog wat ek hiervoor kan aanbid? Wat is daar nog wat ek met my lippe U kan verheerlik en U kan geniet vir wat U vir my is? Buiten dit wat ek vanmorgen gehoor het, maar dat ek en U dit wat ons vanoggend gehoor het, Godse goedheid, Godse genade wat ek en U getuie op getuie op getuie is van U, van hoe goed en hoe genadigheid vir ons was en steeds is, dat ons om daarvoor sal aanbid, dat ons vir ons sal sê, hoe ons om daarvoor bewonder, en dat ons lewens ook om daarvoor sal aanbid, net ons woord nie, vir sy goedheid, vir sy genade, maar ook die eerste een wat ons genoem het, sy grootheid. Mag ons die Here in gees en in waarheid aanbid, want dis die mense wat God soek, dis hoe die Here wil hê, ek en U moet aanbid, ware aanbidders. Mag dit U gebedslewe, U wandel met die Here verryk. Mag U die teenwoordigheid en die heerlikheid van God al hoe meer bewuslik in U lewe ervaar, omdat U al hoe meer God begin aanbid vir wie hy is. Amen. Here, help ons om dit wat ons vanmôre hier gehoor het, om dit in ons eie